Julle kan die Bybel saam met my oopmaak by Jakobus hoofstuk 1. Jakobus hoofstuk 1. Ons gaan voort waar ons verlede Sondag opgehou het met Jakobus hoofstuk 1. En ons gaan vandag saam lees daar vanaf vers 5 af. Maar voordat ons daarby uitkom, Matthew Henry, wat 'n baie bekende kommentaarskrywer is, het op 'n stadium gesê, met betrekking tot ons verdrukkinge en die beproewinge wat ons in die lewe het hy geskrywe, dieselfde water wat die sondaars verdrink het in die sondvloed en al die plante en die diere vernietig het, is dieselfde water wat ook terselfde tyd die ark met sy insittendes opgetel het nader aan die hemel. En dit is verseker so. Ons het verlede keer gesien en ons weet dit almal, ons almal ervaar dit, ons sukkel almal met dieselfde probleme. Geredde mense en ongeredde mense het dieselfde probleme in hulle lewens. Eerder as om die ongeredde wêreld is eerder as om hulle probleme te sien as 'n manier wat God gee om tot hom te nader, onderdruk hulle eerder die waarheid en word verduister in hulle hart, en dan gaan hulle daardeur te gronde, soos wat Paulus ook in Romeine 1 vers 18 sê. Want die rede daarvoor is, hulle soek hulle eie oplossings vir hulle probleme, en hulle gaan nie na God toe nie. En gewoonlik soek hulle daardie oplossings vir hulle probleme in die vorm van drank en dwelms en losbandigheid en plesier en rykdom. En ander mense weer, mense wat gered is en ongered is, hartseer genoeg ook selfs geredde mense, soek weer 'n oplossing vir hulle probleme, eerder by sielkundiges en wêreldse sekulêre metodes van hulpverlening, wat natuurlik onbybelse raad gee. En die realiteit is, ons besef nie hoe verskriklik onbybels dit is nie, totdat ons die lesing soos wat ons nou in die GSM, die beradingskursus woensdaagaande, wat ons Joel James lesings deurgegaan het, saam met hom deurgewerk het, in die laaste 3-4 weke nou al, wat ons gehoor het, die verskriklike onbybelse leuns wat sielkundiges mee opkom. Ons besef nie aldag hoe erg dit is nie. Nou, ons het verlede Sondag gehoor dat daar 3 redes is waarom ons probleme as loutere vreugde moet beskou. En jy sal onthou dat dit was gewees, eerste van alles, omdat God besig is om ons deur middel van ons probleme te louter tot suiwer goud. Die tweede rede wat ons gesien het, was omdat God besig is om vir ons die vermoë te ontwikkel om te kan volhard in tye van ons probleme en seer en swaar kry. Maar uiteindelik het ons gesien dat God is eintlik besig met ons heiligmaking. Dis hoekom hy probleme toelaat in ons lewens, want hy is besig om ons tot heiligheid te laat groei in hierdie proses van heiligmaking. Nou, wat Matthew Henry se woorde op neerkom, is dat dieselfde probleme wat ons medemense in die wêreld vernietig, is dieselfde probleme wat van ons gelouterde goud maak. En jy sal onthou dat Jakobus se doel met hierdie verse is, sodat ons dit sal weet. Dit is basies die beginsel, as ons weet wat God mee besig is in ons lewens, dan gaan dit ons help om ons probleme beter te kan hanteer. En daarom het ons dan ook gesê, kennis en geloof is die 2 ononderhandelbare eienskappe vir vreugde in die beproewinge in ons lewens. Kennis om te weet wat God se doel met die probleme in ons lewens is. As ons weet hoekom God 'n ding toelaat in ons lewe, dan gaan dit ons die geleentheid gee om makliker daardie dinge te kan hanteer. Maar ook geloof, om te weet dat God ons nie wil vernietig nie, maar dat hy ons eerder goedgekeur wil maak, dat ons volgens sy standaard sal wees. En natuurlik bring dit vir ons die vreugde. Maar nou dat ons dit weet, dit wat ons nou verlede Sondag geleer het, nou dat ons dit weet, wat nou? Wat moet ons nou doen? Gaan ons nou maar net terugsit en dan wag tot die einde? Is dit die gedagte, en ons is nou Christene, en ons weet die Here is besig in ons lewe, so ons gaan nou net terugsit, en dan wag ons maar vir die dag wanneer Christus kom om ons te kom haal. En die antwoord is nee. Wat ons nou moet doen, en wat nou moet gebeur is, ons moet onsself oorgee aan God met 'n gewillige hart. En dit is wat Jakobus ons vandag wil leer. Dit is wat hy vir ons verder leer in hierdie teks. Nou dat ons geleer het wat God besig is om te doen in ons lewens,
moet ons nou kom en ons moet by die punt kom om te doen wat ons moet doen. God het klaar sy gedeelte, God doen sy kant, bring hy na. Nou is dit ons geleentheid en ons beurt om ons kant te doen. Want heiligmaking is 100% wat God doen, maar is ook 100% wat ons doen tegelijkertijd. So dis nie 100% en dan later ons 100% nie. Dis 100% wat God bewerk, terwyl dit terselfde tyd ook 100% is wat ons moet doen. Paulus het byvoorbeeld aan die gemeente in Filippi geskryf, in Filippense 2 vers 12 en 13 het hy gesê, daarom my geliefdes, werk julle eie heiligheid met vrees en bewering, want dit is God wat in julle werk, om te wil, sowel as om te werk, na sy welbehaag. So die vraag kom nou in ons gemoedere op vanmôre, hoe gaan ons probleme van nou af hanteer? Hoe gaan ons probleme van nou af hanteer? En daarom wil ek julle nooi om die Bybel oop te maak by Jakobus hoofstuk 1 vanaf vers 5 tot en met vers 12. Maar nadat Jakobus vir ons die opdrag gegee het om vreugde in beproewing te hê, kom gee hy vir ons 2 verdere opdragte in hierdie teks wat ons vandag gaan bestudeer. So kom ons lees saam daarvan vers 5 af. Vers 4 het nou geëindig met die woord van ons volmaak sonder gebrek kan wees en in niks kort kom nie. Nou begin hy vers 5 en hy sê, en as iemand van julle wysheid kort kom, laat hom dit van God bid, wat aan almal eenvoudig gee sonder om te verwyd, en dit sal aan hom gegee word. Maar hy moet in die geloof bid, sonder om te twyfel, want hy wat twyfel is soos 'n golf van die see wat deur die wind gedrywe en voortgesweep word. Want die mens moenie dink dat hy iets van die Here sal ontvang nie. So 'n dubbelhartige man, onbestendig in al sy weë, maar laat die broeder wat gering is, roem in sy hoogheid, en die ryke in sy geringheid, want soos 'n blom van die gras sal hy verbygaan. Want die son gaan op met sy hitte, en laat die gras verdor, en sy blom val af, en die sierlikheid van sy gedaante vergaan, so sal die ryke ook in sy weë verwelk. Salig is die man wat versoeking verdra, want as hy die toets deurstaan het, sal hy die kroon van die lewe ontvang, wat die Here beloof het aan die wat hom lief het. So Jakobus sê, omdat julle nou weet dat God julle probleme gebruik om julle heilig te maak, moet ons dan weet, en daarom moet ons hierdie 2 dinge doen wat hy vir ons in hierdie teks gee. Die eerste een is, vra vir hulp. Jy is nie alleen nie, vra vir hulp. Die tweede een is, vertrou op die eindproduk. En hy gee vir ons daardie gedagte van vertrou op die eindproduk, om vir ons 2 toetse te gee waar volgens ons kan toets. En dit is die realiteit wat ons moet besef vandag. Ons het vrymoedigheid om hulp te vra in tye van seer en swaar kry, wanneer die lewe ons onderste bo dop. Want die Bybel leer vir ons, die Hebreërskrywer nooi ons uit in Hebreërs hoofstuk 4 vers 16, laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van die genade gaan, sodat ons barmhartigheid kan verkry en genade vind om op die regte tyd gehelp te word. Maar dan gaan die Hebreërskrywer ook verder, en hy gee vir ons die rede waarom ons kan vertrou om die eindproduk te bereik, in Hebreërs hoofstuk 10 vers 19 tot 23. Nou julle kan dit gaan lees daar van vers 19 af, ek wil net vers 23, die laaste gedeelte is, want hy wat dit beloof is getrou. So met ander woorde, die Bybel leer vir ons, wat Jakobus vir ons hier leer is, as jy wysheid kort kom, gaan na God toe, en hy sal dit vir jou gee, want hy is getrou. Maar die vraag wat in ons gemoedere opkom is, wat vra ons? Wat is daai spesifieke gedagte wat ons vra in tye van ons probleme? En natuurlik is dit, vir wie vra ons wanneer die lewe op sy kop is? So kom ons begin vandag by Jakobus se eerste opdrag. En dit is vra vir hulp by die regte persoon en op die regte manier. Jakobus hoofstuk 1 vers 5 tot 8. Jakobus 1 vers 5 sê dan, as iemand van julle wysheid kort kom, laat hom dit van God bid, wat aan almal eenvoudig gee sonder om te verwyd, en dit sal aan hom gegee word. Kan ek die vraag so vir jou vra, waarheen gaan jy as jou voertuig stikkend is? Na motorwerktuigkundige toe. Waarheen gaan jy as jou hart op die punt is om te gaan staan? Jy gaan nie eers dokter toe nie, jy gaan sommer reguit kardioloog toe.
want hy is die kenner op daai gebied. So waarheen gaan jy as jou lewe nie meer sin maak nie? Soos Joel en dan ook in die beradingskursus gesê het, is dit ook so dat ons het dalk ook al die leuen begin glo dat die, soos wat Joel dit beskryf het, die diep dinge van die mens, sy binneste mens. Hy sê jy moet daai diep inbring as jy dit noem. En ons het ook dalk al by die punt gekom waar ons glo dat die diep dinge van die mens net deur professionele mense oorgelaat moet word, wat natuurlik die sielkundiges is. Maar wat die Bybel vir ons leer, daar is net een professionele hulp, en dit is die een wat die mens gemaak het. Dis logies. Want hy het ook die diepste binnendinge van die mens gemaak. Hy ken die mens en hy weet wat in ons diepste binneste aan die gang is. Hy ken vir elkeen van ons wat die diepte van ons siele is en wat in ons lewens is. En daarom sê Jakobus dan, vra vir die regte persoon, op die regte manier, maar vra die regte persoon. Kyk mooi wat hy sê in Jakobus 1 vers 5, laat hom dit van God bid. Nou hierdie woord verbid wat hy hier gebruik, is om 'n dringende versoek te rig. Dit is om op die punt te kom van om 'n antwoord te eis. Dit is om op daardie punt te kom waar ons lewe so omgedop is en so deurmekaar is, dat ons van die Here wil weet, Here, wat nou? Ek weet nie of u dit al gevoel het nie, maar ek het al baie so gevoel, kan die Here nie maar net 'n vinger vat en teen die muur skryf en vir my sê wat ek moet doen nie. Dis daai dringendheid wat hierdie woord na vore bring. Maar wat is ons normaalweg geneig om te vra? Wanneer ons in probleme is, wat is ons geneig om vir God te vra? Wel, hoekom? Hoekom, Here? Hoekom moet hierdie dinge met my gebeur? Hoekom kry hierdie dinge dan ook nou nie einde nie? Dit hou net aan en aan en aan. Die een ding na die ander ding. En jy weet, eintlik is daar die stille beskuldiging, want ek verdien dit nie. Ek verdien beter as dit. Ek is dan 'n kind van God. Ek het alles gelos, ek het alles opgeoffer, ek het alles gegee. So ek verdien sekerlik beter as dit. En eintlik is dit net 'n beskuldiging dat God nie weet wat hy in ons lewens doen nie, wanneer ons so redeneer. So wat moet ons vra as Jakobus sê dat ons van God moet vra? Wat moet ons vra? Maar voordat ek by daardie antwoord kom ons kyk eers net mooi na hierdie vers en wat dit vir ons leer. Let op dat Jakobus nie besig is om persoonlike raad te gee as hy sê ons moet vra vir hulp nie. Dit is in die imperatief geskryf in die oorspronklik, en wat natuurlik beteken dat dit 'n goddelike opdrag is. En daarom is dit nie 'n opsie nie. Wanneer ons lewe nie meer sin maak nie, is dit 'n goddelike opdrag dat ons na God toe sal gaan en vir hom sal vra vir wysheid. Dit is verpligtend. Ons kan nie ons eie besluit maak oor hoe ons probleme gaan oplos nie. Ons kan nie 'n plan B en 'n plan C en 'n plan D hê nie. Let op dat Jakobus sê, as iemand van julle wysheid kort kom, wanneer ons in 'n beproewing is, onthou, God gee vir elkeen van ons, dis wat ons verlede Sondag na gekyk het, God gee vir elkeen van ons 'n eie unieke pakkie wat ons nodig het, dat ons sal groei in ons heiligmaking in daardie omstandighede. En dit is wanneer Salomo se woorde in Spreuke 3 vers 7 tot 5 onthou moet word. Ons moet dit in ons harte dra wat Salomo gesê het, vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insig nie. Ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. Wees nie wys in jou eie oë nie. Vrees die Here en wyk af van die kwaad. Maar die realiteit is dat soms gaan dit net te erg in ons lewens. Soms is dit net te moeilik. En het jy miskien al daardie omstandighede ervaar en dat jy gevoel het, jy weet net nie meer watter kant bo is en watter kant onder is nie. Het jy al gevoel, jy weet nie meer of jy kom of gaan nie? Voel jy soms soos 'n verkleermannetjie op 'n Smartie box? Nou daar is tye wat ons lewe net eenvoudig nie vir ons sin maak nie. En ons moet weet, as Christene is ons nie veronderstel om alles te weet nie. Ons moet ook soms raad vra. Maar kom tye wat ons moet besef dat ons nie al die antwoorde het nie. En daarom het ons dan ook raad nodig. En die vraag is, waarheen gaan ons vir daardie raad? Wie gaan sien ons
vir daardie raad? Sielkundiges? Jakobus sê vir ons, as ons wysheid kort kom, laat ons dit van God bid. Want God wil vir ons die wysheid gee wat ons nodig het in elke spesifieke situasie wat ons kan ervaar in hierdie lewe. Salomo het ook gesê, Spreuke 2 vers 6, want die Here gee wysheid, uit sy mond kom kennis en verstand. En die realiteit is, God wil vir sy kinders wysheid gee. Dr. Wayne Mack het altyd gesê, daar is net 2 bronne van raadgewing. Dis God en die Satan. Die verskil is dat die Satan lieg wanneer hy sê, julle sal gewis nie sterwe nie. Maar dat God is die enigste gewer van goeie raad, wat hy sê, wat julle moet doen, en nie moet doen nie, en ook wat gaan gebeur, as julle dit doen. Jakobus sê, vra raad by die gewer van goeie raad. Die enigste bron van ware wysheid. Maar ek wil vir jou so vra, was jy al op so 'n laagtepunt in jou lewe, dat jy nie eens meer wou bid en raad vra nie? Was jy al op so 'n plek waar dit net vir jou gevoel het, jy wil nie eens meer bid nie? Voel jy soms, jy wil nie raad vra net omdat jy nie die verwyte wil hoor, wat jy weet gaan kom nie? Is jy dalk een van daardie ouers dat, wanneer jou kind kom raad vra, jou eerste reaksie is, maar hoeveel keer moet ek nog met jou praat oor hierdie ding? Hoeveel keer het ek dit al vir jou gesê? Ek weet dat my kinders het altyd gekla, ag pa, moan alweer. Nou Jakobus skryf dat ons vir God moet vra, wanneer ons wysheid kort kom. Dit is elke keer wanneer ons probleme in ons lewens moet trotseer, het ons God se wysheid nodig. En die vrymoedigheid wat ons het om oor en oor en oor na God te gaan, wanneer die lewe seer maak, is in Jakobus se woorde, ook daar in vers 5, wanneer hy sê, wat aan almal eenvoudig gee, sonder om te verwyd. Nou, die Afrikaans lees ons ook soos wat ek het nou gelees het, wat aan almal eenvoudig gee sonder, en dis nie wat in die oorspronklike teks hier staan nie. Jakobus is die enigste een wat, enigste Nuwe Testamentiese skrywer wat hierdie woord gebruik vir eenvoudig, haplos. Maar Paulus gebruik 'n verbuiging van hierdie woord wanneer hy sê in Efesiërs 6 vers 5, diensknegte wees gehoorsaam aan julle Here na die vlees met vrees en bewing in opregtheid van julle hart, soos aan Christus. Nou hierdie woordjie opregtheid, haplos, die Grieks, Paulus die verbuiging wat hy hier gebruik is haplotes, wat beteken enkelvoud van hart. Dit is die gedagte van om net met een gedagte gefokus te wees. Paulus beskryf dieselfde gedagte ook aan die sustersbrief Kolossense, wanneer hy in Kolossense 3 vers 22 dit so beskryf, diensknegte, julle moet julle Here na die vlees in alles gehoorsaam wees, nie met oë dien soos mense behaars nie, maar in eenvoudigheid van hart, omdat julle God vrees. En weer eens, die gedagte is, hier is nie eenvoudigheid nie. Die oorspronklike woord beteken om met een gedagte te wees, om een van hart te wees, om opreg te wees in dit wat jy vra. Maar let op dat die teks sê ook iets vir ons verder, want Jakobus sê dat God gee eenvoudig in opregtheid sonder om te verwyd. Nou wanneer hierdie 2 gedagtes saamgebruik word, beteken dit dat God gee sy gawe van wysheid aan die persoon wat hom vra vanuit die diepte en die opregtheid van sy vaderhart, van God se hart. Dit is hoe God die wysheid gee, van die opregtheid wat hy gee, sonder enige ander bybedoelings, maar net hierdie een gefokuste opregtheid wat daar in sy hart is. Douglas Moo skryf in sy kommentaar, hy sê, James's intent then would be to highlight God's unreserved, uncalculating, unwavering intent to give his gift of wisdom to those who ask. He does not reprimand us for past failures or remind us endlessly of the value of the gifts he gives. Hy gee eenvoudig net uit sy vaderhart vir ons die wysheid wat ons kort kom. So hoe moet ons probleme hanteer? Hoe gaan ons probleme van nou af hanteer vandat ons nou die dinge van verlede Sondag geleer ken het? Wel, die eerste stap is vra vir God vir hulp. God gee wysheid sonder om jou te veroordeel. Maar let op, vra vir God. Klem op vra en vir God.
Want Jesus het ook op 'n keer gesê in Matteus 7 vers 11, as julle wat sleg is, dan weet om goeie gawes aan julle kinders te gee. Hoeveel te meer sal julle Vader wat in die hemel is, goeie dinge gee aan die wat hom bid. Jy sien, gebed is die manier om 'n meer intieme verhouding met God te hê. Gebed is daardie manier waarop ek en jy ons verhouding met God verdiep. En dit is wat God wil hê moet gebeur. Elke keer wanneer ons met probleme worstel, elke keer wanneer die lewe seer maak en ons dit nie verstaan nie, moet ons dit begin insien as 'n geleentheid wat God vir ons gee om ons verhouding met hom te verdiep. Om ons verhouding met hom net dieper en dieper te maak. Maar wat verwag ons om te hoor wanneer ons vir God vra om te help? Wat vra ons om? Onthou ek het net gesê, wat gaan ons om vra? Nou wil ek vra, wat verwag ons om te hoor wanneer ons God gaan vra? Hoe om uit die situasie uit te kom? Hoe om nie seer te kry in die lewe nie? En dadelik sal jy onthou van verlede keer, die antwoord is nee, dis nie wat ons van God gaan vra nie, dis nie wat ons moet verwag om te hoor nie. Onthou, God gee vir ons die vermoë om deur die situasie te kan volhard, soos wat ons verlede Sondag gehoor het. 1 Korintiërs 10 vers 13, Paulus skrywe, maar hy sal saam met die versoeking ook die uitkoms gee, sodat julle dit sal kan verdra. Die gedagte is nog nooit dat ons kan bid en die Here ons uit ons situasie sal uithaal nie. Maar die gedagte is om te bid sodat die Here ons wysheid in die situasie kan gee, dat ons kan volhard in die situasie en dat ons geestelik kan groei, dat ons moet groei in daardie situasie. Jy sien, God sal nie die situasie oplos totdat ons nie sy wysheid geleer het nie. Maar ek wil vra, watter wysheid? Wat is dit wat ons verwag om van God te kry wanneer ons hom vir wysheid vra? Nou, wysheid verwys na die raad wat God van die begin af al vir die mens gegee het, waarvolgens die mens moet lewe. En julle sal onthou, reg in die begin, Adam en Eva, van alles mag julle eet, maar net nie van die boom van die kennis van goed en kwaad nie. En as julle daarvan eet, sal julle sekerlik sterwe. Dis die goeie raad wat God vir Adam en Eva van die begin af gegee het. Later aan die volk Israel, deur Moses, wat hy vir die volk Israel die wet gegee het, in Deuteronomium 28 vers 1 tot 2 lees ons, as jy dan goed luister na die stem van die Here jou God om sorgvuldig te hou al sy gebooie wat ek jou vandag beveel, dan sal die Here jou God jou die hoogste stel bo al die nasies van die aarde en al hierdie seëninge sal oor jou kom en jou inhaal as jy luister na die stem van die Here jou God. Maar net 'n paar verse verder in vers 15 sê die Here, as jy nie luister na die stem van die Here jou God, om sorgvuldig te hou al sy gebooies en sy insettinge wat ek jou vandag beveel nie, dan sal al hierdie vloeke oor jou kom en jou inhaal. Maar dan later in die Nuwe Testament aan die gemeente sê Christus in Matteus 5, 6 en 7 die bergpredikasie, en daar is waar Christus dan nou die karakter van die Christen skets. Dit is die karakter van die mens wat nuut gemaak is, en hoewel ons met wedergeboorte 'n nuwe skepsel is, moet daardie karakter moet nou groei en daardie karakter moet gebou word en dit is die proses van heiligmaking. So jy sien, wysheid is om God se raad te volg. Dit is wat ons moet verwag wanneer ons na die Here toe gaan en vir hom vra wanneer ons in 'n moeilike situasie is. God se wysheid. En die persoon wat wysheid nodig het, vra vir God omdat hy God se raad wil volg. Dit is baie belangrik hierdie gedagte, omdat hy God se raad wil volg. Hy sê soos die psalmdigter in Psalm 119 vers 30 en 32, ek het die weg van die Here verkies. U verordening het ek voor my gestel. Ek kleef u getuienisse aan, o Here, maak my nie beskaam nie. Ek sal op die weg van u gebooie wandel, want u verruim my hart. Kyk mooi na daardie wat ek in rooi gesit het. U verruim my hart. U maak my hart groot. En is nie hierdie spier wat bloed pomp nie. Dit is wat die Bybel gebruik is my verstand. U maak my verstand groot sodat ek meer kan verstaan en meer na u wysheid kan lewe. Ons moet verstaan, God het hierdie wêreld geskape. Dis God se wêreld. Hy is die allerhoogste en hy alleen het die reg om reëls en regulasies te gee waarvolgens die mens op sy aarde moet lewe. Nou om te lewe
volgens God se reëls, dit is wysheid. Psalm 19 vers 8 sê, die wet van die Here is volmaak, dit verkoop die siel. Die getuienis van die Here is gewis, dit gee wysheid aan die eenvoudige. Weer daardie woord eenvoudige, verwys nie na 'n eenvoudige mens nie. Dit gee wysheid aan die een doelgerigte persoon wat God se raad, God se wysheid wil volg. Maar Psalm 111 vers 10 sê ook, die vrees van die Here is die beginsel van wysheid. Almal wat dit beoefen het 'n goeie verstand. En daar kan ons weer terugkom na Psalm 119 vers 32 wat sê, U verruim my hart. Omdat God ons harte verruim, het die persoon wat die insettinge van die Here beoefen, het 'n goeie verstand. Wanneer ons probleme goddelik wil hanteer, vra ons vir die Here vir wysheid. En daardie wysheid is oor hoe ons in hierdie wêreld moet optree, hoe ons in hierdie wêreld moet lewe, hoe ons in God se wêreld gaan lewe. En God sal daardie wysheid gee. Die psalmdigter het hierdie wysheid geleer, want Psalm 119 vers 67 en 68 sê hy, voordat ek verdruk was, voordat ek probleme gehad het, het ek gedwaal. Maar nou onderhou ek U woord. U is goed en doen goed. Leer my U insettinge. Leer my U insettinge. En daarom dan ook Spreuke 13 vers 10, by die wat hulle laat raai, is wysheid. Ek dink, dis 'n argaïese woord, laat raai. Raai, ripa, is dit hierdie of is dit daai? Maar dis nie wat daai woord beteken nie. Die 2020 vertaling het hom vertaal is, hulle wat raad aanvaar, het wysheid. God gee raad, God gee sy wysheid. Die 100% wat ons moet doen is om God se raad te aanvaar. MacArthur skryf in sy kommentaar, hy sê, if a believer who is being tested is not driven to the Lord and does not develop a deeper prayer life, the Lord is likely to keep the test active and even intensify it until his child come to the throne of grace. Wil jy hê jou probleme moet ophou? Kom na God toe vir wysheid, met 'n hart wat wil hoor, met 'n hart wat wil verander. Want die Here sal die toets laat aanhou. So Salomo dan ook gesê het in Spreuke 2 vers 2, sodat jy jou oor laat luister na wysheid. Jou hart neig tot verstand. Die probleme wat God in ons lewens toelaat, is daar om ons te leer om na hom te kom vir wysheid oor hoe ons in sy wêreld moet lewe. En dit is die daaglikse heiligmaking waarmee elke een van ons as kinders van die Here besig is, soos wat ons ook Woensdag aand in die GSM kursus gehoor het. Toby het daaraan geraak net nou ook, Efesiërs 4 vers 22 tot 24, is daardie put off, renew your mind and put on gedagte, die 3-stap plan van God. Ons vra vir God vir wysheid, sodat ons, heel eerste van alles, ons sonde kan identifiseer as sonde. Ons persoonlike verantwoordelikheid sal erken, gewillig sal wees om te verander, en sal ophou om die sonde te doen, en ons lewe sal verander, sodat ons vir onsself dit moeilik sal maak om daardie sonde weer te gaan doen. Opgesom kom dit daarop neer, is om die ou lewe af te lê, die ou dinge af te lê, ons verstand vernuwe te laat word, en dan nuwe maniere aan te leer, nuwe goddelike leefwyse aan te leer. Wanneer ons probleme kry, dan vra ons vir God, Here, ek wil verander. Verander my. Soos U my wil hê, asseblief. Maar een rede waarom ons so lank met ons probleme dalk soms worstel, is miskien net omdat ons nie reg vra nie. En daarom sê Jakobus dan ook verder, vra vir God, maar vra op die regte manier. Vra vir God, maar vra op die regte manier. Jakobus wys vir ons in hierdie teks hoe ons vir God moet vra vir die geskenk van wysheid, as hy in Jakobus 1 vers 6 tot 8 sê, maar hy moet in die geloof bid, sonder om te twyfel, want hy wat twyfel is soos 'n golf van die see wat deur die wind gedrywe en voortgesweep word, want die mens moet nie dink dat hy iets van die Here sal ontvang nie, so 'n dubbelhartige man, onbestendig in al sy geloof, in al sy weë. So, Jakobus sê, vra in geloof.
Die regte manier is vra in geloof. Die Hebreërskrywer beskryf geloof as die vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, 'n bewyse van die dinge wat ons nie sien nie, in hoofstuk 11 vers 1. Maar dan maak hy hierdie stelling in vers 6. En sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. Want hy wat tot God gaan, moet glo dat hy is en 'n beloner is van die wat hom soek. So geloof is dus die vertroue dat God bestaan, daar is 'n God, God is in beheer van sy skepping, hy bestaan, maar is ook daardie vaste vertroue dat hy jou wysheid sal gee as jy hom vra. Maar Jakobus gaan verder as hy sê, vra sonder om te twyfel, sonder om te vertwyfel. Nou, hier is ook weer 'n gedagte wat baie maal 'n valse gedagte na vore gebring het, is dat as ons nou bid en ons twyfel net 'n klein bietjie, dan sal die Here nie daai gebed vir ons waarmaak nie. En dis nie wat hierdie teks sê nie. Weereens kom dit op hierdie gedagte neer, want hierdie woord beteken om te verdeel, om te twyfel beteken om te verdeel, of om 'n onderskeid te maak tussen twee of meer, of om die een bo die ander te stel. In ander woorde, dit kom daarop neer, dit is om onseker te wees deur God se raad nie te vertrou nie. Dis wat die woord wat Jakobus hier gebruik is, hy sê, sonder om te twyfel. Daardie persoon wat God se raad vra, maar hy twyfel of God se raad die beste raad gaan wees. Hy is onseker daaroor. En Jakobus wys vir ons wat die regte manier is, deur vir ons die verkeerde manier uit te lig. So hy wys die positiewe, maar hy leer vir ons die positiewe, maar hy wys die negatiewe. So die verkeerde manier is om te vra met 'n verdeelde hart. Dit is om te vra vir wysheid, maar nie te glo dat God dit gaan gee nie. Want hoe praat God in elk geval met my? Ander mense praat van 'n stemmetjie van God wat vir my gesê het, maar ek het dit nog nooit beleef nie. So hoe praat God met my? Hoe sal ek weet of God my gaan antwoord? Of miskien daardie gedagte van ek wag vir 'n weerligstraal wat hier uit die hemel uit in my kop gaan tref en ek gaan alles skielik outomaties weet. En omdat ons met hierdie worstel, dan kan ons verdeeld wees om te sê, maar gaan God my regtig antwoord? 'n Tweede gedagte ook is miskien om te vra, ek wil weet wat die wysheid is, maar ek is nie regtig van plan om dit te doen nie. Ek hou te veel van my lewe. Dit is te lekker waar ek is. My sonde of my plesiertjies wat ek geniet is te lekker. So om te vra, maar ek is nie regtig van plan om te verander nie. En hierdie persoon wil nie regtig verander nie, want hy hou altyd sy deur oop vir sy sonde. Daar's altyd 'n agterdeur nog om sy sonde te gaan doen. Hy is nie bereid om werklik met sy sonde te breek nie. Dis om te vra met twyfel. So 'n persoon is onvolwasse, sê Jakobus. Hulle val van die een kant na die ander kant, sê Paulus in Efesiërs 4 vers 14. Hulle val van die een dwaling na die ander dwaallering toe. Hulle is soos die Ou Testamentiese Israel toe Elia vir hulle gevra het in 1 Konings 18 vers 21. Hoe lank hink julle op twee gedagtes? As die Here God is, volg hom na. En as Baal dit is, volg hom na. Met ander woorde, maak 'n besluit en wees eenvoudig van denke, wees eenvoud van hart. Op een ding gefokus, ek wil God volg, nie die wêreld nie. En Jakobus gee vir ons 'n illustrasie hierso van die wind en die branders wat gedryf word in die rigting van die wind. Maar ek weet nie of julle al so iets beleef het nie. Wanneer die wind die branders waai en daar's 'n sterk wind wat waai, dan sien ons die branders skuim so op en hy skuim waai in die rigting van die wind. En dit is hierdie gedagte wat Jakobus hier vir ons uitlig. Hy beskryf hulle as dubbelhartiges in vers 8. Nou Douglas Moo het weer eens hierdie woord as double-souled beskryf, dubbel van siel. Hy sê, it's a suggestion to indicate the depth of the division within this person. Dit is 'n persoon wat vir God met 'n verdeelde hart probeer volg. 'n Man met die naam van Albury in James for You, sy kommentaar, maak hierdie opmerking. Hy sê, in other words, the doubter is someone who wants to hedge their bets two ways. They'll ask God for wisdom, but they'll also look over their shoulder to see if anyone has anything better on offer. They'll check out what the Bible says, but they'll also check out what the wisdom of the world says. They don't believe God's ways will necessarily and always be the best ways. They are double-minded,
trying to live in a more than one direction at once. They think they can switch between worldly wisdom and God's wisdom and will and get the best of both. So hoe moet ons probleme hanteer? Ons vra vir God om vir ons wysheid te gee, om in die alledaagse lewe, die alledaagse situasie, die volgende regte ding te doen. En ons vra dit omdat ons dit wil doen en wil verander waar ons nodig het om te verander, want ons verstaan ons het almal nodig om te verander. Met hierdie onderskeid. Ons is opreg van plan om die regte ding te doen, omdat ons wil lewe soos wat God se standaard is. Ons moet weet dat God ons gelouterde goud wil maak, nie vernietig nie. Ons moet weet dat God ons die vermoë wil gee om te kan volhard in ons probleme. Ons moet weet dat God ons probleme gebruik om ons heilig te maak, sodat ons aan sy standaard sal voldoen. Maar ons moet vir die regte raad vra. En daardie regte raad kry ons net by God, nêrens anderste nie. Hy gee die regte raad vanuit 'n opregte hart, net soos net God alleen dit kan gee. Maar daar is een laaste opdrag wat Jakobus vir ons gee, wat ons moet doen as ons probleme goddelik wil hanteer. Eerste opdrag was gewees, vra vir God. Maar vra hom dat jy dit wil doen. En wanneer dit kom, moet jy seker wees, as jy sê jy wil dit doen, jy gaan dit doen. Maar die tweede ene wat hy sê is, finansies. Ons het nou finansiële verslag gehad vanoggend, en dit is baie gepas vir my om dan ook oor hierdie onderwerp te kan praat vanmôre. Want finansies is 'n praktiese toets vir vreugde en versoekinge. Finansies is daardie praktiese toets. Jakobus sê in vers 9 tot 11, sê hy, maar laat die broeder wat gering is, roem in sy hoogheid, en die ryke in sy geringheid, want soos 'n blom van die gras sal hy verbygaan. Want die son gaan op met sy hitte en laat die gras verdor, en sy blom val af, en die suurlikheid van sy gedaante vergaan, so sal die ryke ook in sy weë verwelk. Nou wil ek net vir julle sê, hierdie versie is baie moeilik om in die regte konteks te kan verstaan. Jakobus het gepraat van die vreugde in versoeking en wat God se doel is daarmee, wat ons verlede Sondag gehoor het. En nou skielik kom hy in hierdie versies en hy praat oor finansies. Hy praat oor armes en rykes. Nou is Jakobus dan nou besig om 'n nuwe onderwerp te behanteer hierso? Het hy nou van gedagte verander, nou praat hy nie meer van versoekinge nie. Wat is Jakobus besig om te doen hier? En ons sien ook dat deur die jare is hierdie versies ook 'n onderwerp van baie debat gewees. Baie verskillende sieninge wat hieruit kom. Is hy besig om 'n nuwe onderwerp te hanteer? En die antwoord is nee, ek dink nie so nie. Want vers 2 tot 4 wat ons verlede Sondag hanteer het, handel oor versoekinge en beproewinge en die vreugde wat ons daaruit moet kry. Vers 5 tot 8 wat ons net nou vandag na gekyk het, handel oor wysheid in daardie versoekinge. En dan kom Jakobus en hy praat weer van versoekinge in vers 12. So daarom moet ons verstaan dat hierdie verse wat nou tussen hierdie is hy nie besig om 'n nuwe onderwerp in te bring nie. Hy praat nog steeds oor dieselfde onderwerp. En daarom moet hierdie 3 verse oor finansies te doen hê en met versoekinge. Jakobus sê die broeder wat gering is. Nou die New American Standard Bible het dit vertaal as the brother of humble circumstances. En dit beteken om laag in situasie te wees of om arm, finansiëel arm te wees of om verlaag te wees in die samelewing as gevolg van armoede, maar dit kan ook wees as gevolg van etniese herkoms, miskien die nasies of die plek waar jy vandaan kom, waar jy gebore is. Hulle het Christus bespot omdat hy van Galilea afkomstig is en niks goeds kom van Galilea af nie. So dit is wat hierdie woord na verwys, maar hierdie woord word in kontras met vers 10 gebruik wanneer hy oor rykes praat, wat spesifiek daar in daardie vers na finansiële rykdom verwys. En hier moet ek daar miskien ook net by sê, hierdie ryk mense wat Paulus van praat, is nou mense wat, ek is net so R100 kort van dit, want hulle kan so 10 miljoen in een belegging verloor en dit nie voel nie. Maar ons ander wat nou nie so gelukkig is nie, is dit nou nie, ons kom nie by daai mate van rykdom uit nie. So ons moet onthou aan wie dit is wat Jakobus eintlik oorspronklik hierdie brief geskryf het. As ons hierdie teks reg wil verstaan. En onthou, hy het geskryf aan Joodse Christene
wat in die diaspora vervolg was. Die diaspora is die verdrukking wat plaasgevind het en daarom is die Jode in die wêreld en vir die Christene in die wêreld in versprei. Ons weet die Jode was versprei, maar hierdie is nou spesifiek Joodse Christene wat moes vlug vir hulle lewe. Hulle het alles verloor wat hulle gehad het. Hulle was arm omdat hulle alles verloor het, want hulle moes net los en gehardloop het. En Jakobus praat hier van die finansies, omdat dit die basiese toets is vir vreugde. En die realiteit is, wat ons almal beleef het, God gee vir sommige mense om welgesteld te wees, en vir ander mense om arm te wees. Nou 'n arm persoon kan versoek word om God te verkwalik omdat hy arm is. En 'n welgestelde persoon kan versoek word om van God te vergeet in sy rykdom. Daarom kyk ons heel eers vandag na die toets vir armes. Wat is die toets vir armes wat Jakobus vir ons hier gee? Arme mense het tot 'n mate 'n voordeel omdat hulle arm is, as gevolg van hulle armoede. Nou gaan julle vir my sê, wat se voordeel het ek om arm te wees? Dit is nie lekker om arm te wees nie. Maar onthou, God laat versoekinge toe met die doel om sy mense geestelik te laat groei. En arm Christene is makliker geneig om na God te draai in gebed vir verligting in hulle armoede. En ek wil net so sê, dit is nie noodwendig net arm Christene nie, want jy kan na die wêreld toe gaan ook. Wanneer 'n persoon in armoede soek, hy sal nooit enige ander tyd die Here gaan soek nie, maar wanneer die finansies vasdraai, dan gaan soek hy die Here, dan ken hy die Here. So, dit is nou natuurlik net in 'n onbybelse manier, maar selfs arm Christene, moet ons weet, is makliker geneig om na God toe te draai vir verligting, juis in hulle armoede. En daarom is dit tot 'n voordeel van om arm te wees. MacArthur weer eens sê, though scripture does not say that being poor is better than being rich, it does say that poverty has potential for being spiritually advantageous, and wealth has some strong potential for being spiritually disadvantageous. So Christus het in Matteus 19 vers 24 gesê, dat dit moeilik is vir 'n ryk man om in die hemel te kom. En Jakobus het vir die mense wat neerkyk op ander gesê, in Jakobus 2 vers 5, het God nie die armes van hierdie wêreld uitverkies as rykes in die geloof en erfgename van die koninkryk wat hy beloof het aan die wat hom liefhet nie. So armoede is dus 'n versoeking wat die arm persoon eerder na God sal trek in gebed en vir God sal vra vir wysheid in hulle omstandighede. Arm Christene is meer geneig om God hulle alles te maak, omdat hulle niks anders te het nie. Maar armoede het ook sy versoekinge, ander versoekinge na die ander kant toe ook. Want soms is dit versoekings om misdaad te pleeg, sodat hulle hulle behoefte kan kry. Joel het dit Woensdag gesê van om 'n ding genoeg te begeer, dat jy bereid sal wees om sonde te doen om dit te kry. So armoede kan ook aan die negatiewe kant 'n versoeking wees. Hulle kan versoek word om geld lief te kry, omdat hulle dit nie het nie. Dat jou hele wese, alles in jou lewe, fokus net daarop om geld te kan verkry. Maar armoede kan ook 'n versoeking wees om selfs vir God kwaad te word, omdat hy nie vir die armes gee nie. Maar ons moet verstaan, daar is verseker 'n voordeel om arm te wees. En dit is hoekom Jakobus vir hulle die opdrag gee om in hulle hoogheid te roem. Christus het vir die disippels dieselfde ding geleer in Lukas 6 vers 20. Salig is julle armes, want aan julle behoort die koninkryk van God. Christus wys, en hy verwys na hier in hierdie teks, na sy disippels wat arm geword het, omdat hulle alles gelos het en hom te dien. En net soos in die geval van die Joodse gelowiges, aan wie Jakobus skrywe, wat alles verloor het, omdat hulle in Christus geglo het. En daarom is Jakobus se raad is julle kan ook eerder in julle hoë posisie voor God roem. Roem in die redding wat God vir julle gegee het. Vertrou in die redding, vertrou in die feit dat jy gaan die ewige lewe gaan jy beerf. Die toets vir die armes, maar kom ons kyk na die toets vir die rykes. Die ryk persoon se roem moet in sy vernedering wees. Want Jakobus sê in vers 10 en 11, en die ryke in sy geringheid, want soos 'n blom van die gras sal hy vergaan, want die son gaan op met sy hitte en laat die gras verdor en sy blom val af, en die suurlikheid van sy gedaante vergaan, so sal die ryke ook in sy weë verwelk. Anders as in die geval van die arm persoon, het die ryk persoon 'n ander vorm van versoeking. Mense eer hom vir sy sukses en almal wil natuurlik sy vriend wees. Wonder hoekom?
Die ryk persoon word versoek om daardeur hoogmoedig te word, om hoog van hulle self te dink en soms dan ook in sommige gevalle neer te kyk op ander mense. En daarom gee Jakobus vir hulle die opdrag om in hulle geringheid te roem in vers 10. Die rykes word uitgedaag om te onthou dat hulle deel van die mense is wat ter wille van Christus vervolg word. Al word hulle nie fisies vervolg nie, as gevolg van die hoë status wat hulle in die samelewing geniet. Hulle moet onthou dat hulle is deel van die mense wat ook vervolg word, die armes. Hulle uitdaging is om nie op hulle materiële status te fokus nie, maar op hulle geestelike status. Maar 'n ander beproewing vir ryk mense is om te roem in die kere wat hulle finansiële verliese ly. En hier is meer die positiewe manier waarop ryk mense kan roem. En dit is dat wanneer jy daai belegging gemaak het en jy 10 miljoen rand verloor in een nag, om dan te onthou dat dit bring jou as ware af aarde toe. Want dit herinner ons dat alles wat ons het, kom van God af. En dat dit ook enige oomblik van ons weggeneem kan word. Dit herinner hierdie ryk mense aan hulle afhanklikheid van God. En dit herinner hulle om te fokus op die ewigheid en nie op hulle materiële besittings nie. Nou, ek wil afsluit met die gedagte, of ons nou ryk is en of ons arm is, word ons herinner aan Petrus se woorde in 1 Petrus 1 vers 3 tot 6. Geseënd is die God en die Vader van ons Here Jesus Christus, wat na sy groote barmhartigheid ons die wedergeboorte geskenk het, tot 'n lewende hoop deur die opstanding van Jesus Christus uit die dode, sodat ons 'n onverganklike en onbesmette en 'n onverwelklike erfenis kan verkry, wat in die hemele bewaar is vir ons, wat in die krag van God bewaar word, deur die geloof tot die saligheid wat gereed is om geopenbaar te word in die laaste tyd. Daarin verheug julle. Al word julle nou, as dit nodig is, 'n kort tydjie bedroef onder allerlei beproewinge. En dit is waarop ons fokus. Ons moet weet dat ons probleme het, sodat ons kan leer om God se reëls vir sy wêreld na te kom. En nie ons eie reëls te maak en ons eie reëls te volg nie. En daarom dan die proses van daaglikse heiligmaking. Ons probleme is nie God wat besig is om ons te straf ter wille van ons sonde nie. Ek sien Esther se boet is af, maar ek wonder wat se sonde het Esther gedoen dat sy haar enkel gebreek het. Ek wonder wat se sonde het iemand gedoen wat daardie finansiële verliese gelei het. Of watter sonde het ons gedoen dat ons daai probleme by die werk het en ons wil nie meer by die werk wees nie. Jy sien, dit is hoe ons geïndoktrineer was om te dink dat wanneer iets met ons gebeur, dan is dit God wat besig is om ons te straf. En ons is eintlik nou slegte kinders van God gewees, want God is besig om ons te straf. En dit is nie wat Jakobus vir ons hier leer nie. Elke toets is ontwerp sodat ons ons eie hart kan leer ken en sien hoe ons in daardie situasie gaan optree. Nou soms faal ons daardie toets. En dan, wanneer ons daai toets faal, is dit 'n geleentheid om te sien waar ons nodig het om nog te groei. Jy sien, wanneer ons 'n toets faal, is dit nie noodwendig 'n vernedering en God gaan ons nou straf nie. Maar God het daai toets oor ons pad gebring, want hy wil hê ek en jy moet sy wysheid vra. En ons moet sy wysheid soek. En ons gaan na God en ons vra hom vir wysheid. Om die volgende keer, wanneer hierdie situasie of 'n soortgelyke situasie oor ons pad kom, om beter te vaar. So ons probleme is daar en ons gaan faal in sommige van hulle, maar daardie faalgeleentheid wanneer ons val, is ook daar om God se wysheid te bekom en so te leer en die proses van daaglikse heiligmaking. Ons moet God se woord op sy woord vat. Soos wat Paulus skryf in Romeine 8 vers 1, daar is dan nou geen veroordeling vir diegene wat in Christus Jesus is. As hy sê geen veroordeling, dan beteken dit geen veroordeling behalwe. Nee, hy sê geen veroordeling nie. God veroordeel nie sy kinders, want sy kinders is in Christus vergewe van hulle sonde. Maar God straf ook nie sy kinders wanneer hulle 'n toets stop nie. Maar God wil 'n meer intieme verhouding met hulle hê. Dis 'n manier wat hy hulle nader trek. So hoe moet ons probleme hanteer? Sien jou finansiële situasie as 'n versoeking waarin jy getoets word
en wees bly daaroor. Moenie soos ek maak moan en mor oor ek arm is nie. Wees dankbaar daarvoor. Wees dankbaar vir die kere wat die Here vir alles wat hy in elk geval voorsien. Maar sien dit as 'n geleentheid wat die Here daardie toets oor jou lewe bring, want hy wil jou nader aan hom trek, want hy wil hê jy moet sy wysheid in jou lewe soek. Vertrou en hoop op die feit dat jy gered is. Ons almal is hemelse burgers wie gered is. Ons gaan daar uitkom. Maak nie saak wat op hierdie wêreld gebeur nie. Besef dat jy 'n sondaar is en dat God besig is om jou heilig te maak. So hoe gaan ons probleme van nou af hanteer? Ons moet verstaan, ons moet mekaar bemoedig ook. Ons moet mekaar aanmoedig en ons moet mekaar vermaan. Maar altyd met die einddoel in gedagte. God louter ons, sodat ons suiwere goud sal wees. God gee vir ons die vermoë om te kan volhard onder ons beproewinge. Want God doen dit, omdat hy besig is om ons volwasse te maak en te groei in heiligmaking. En ons moet een ding weet, ons gaan wysheid nodig hê. Ons gaan wysheid kortkom. Gaan vra dit by God. Nie by sielkundiges nie. Nie by ander mense wat nie vir jou God se raad kan gee nie. Vra dit van God. Want in daardie proses erken jy jou afhanklikheid van God. En verdiep jy jou verhouding met God. En hy sal dit vir jou gee. Nou, hoe gaan hy dit vir ons gee? En waar gaan hy dit vir ons gee? Alleenlik deur die woord van God. Maar natuurlik sowel as deur ander volwasse Christene wat ons goeie goddelike raad kan gee. Charles Spurgeon sê, the surest road to wisdom is meditation upon the word of God. Dis die sekerste pad tot wysheid, is bestudeer God se woord. En dan laastens, vertrou in die hoop wat nie beskaam nie, dat ons die ewige lewe in die hemel reeds verseker is, en ons weet dat hierdie wêreld is van verbygaande aard. Dis hoe ons probleme moet hanteer. Mag die Here vir ons genadig wees. Mag ons hierdie voorskrifte wat Jakobus vir ons gee, sal begin toepas in ons lewens. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie vir hierdie woord, baie dankie vir die aanmoediging wat U ons gee, en baie dankie ook vir die uitnodiging, Here, wat ons weer eens kan hoor, dat dit U is wat in ons lewens werk. Dis U wat besig is met ons. Here, dis nie daardie gedagte van U het ons gered en ag Here, nou moet U eenkant staan sodat ons eie heiligmaking kan bewerk nie. Maar Here, U het ons gered sodat U ons kan heilig maak. En die woord leer vir ons dat terwyl U ons heilig maak, is daar net een ding wat ons kan doen, en dit is om na U toe te kom, omdat ons wil heilig gemaak word. Ons wil U standaard ken, en ons wil volgens U standaard lewe. Ons besef ons is swak, en ons besef ons faal meer kere as wat ons regtig wil. Maar Here, ons besef ook dat ook dit is 'n leerproses. En ook dit is 'n geleentheid wat U vir ons uitnooi om net nog meer en nog dieper in ons verhouding met U te verdiep. En ons kan maar net vir U sê, dankie Here, dat U ons Vader is. Dankie vir U lankmoedigheid en U genade, en U liefde en U goedertierenheid, Here. Ons tonge is te kort om ons dank aan U uit te spreek, nie net vir die verlossing wat daar in Christus is nie, maar ook vir die feit, Here, dat dit U is, wat in die proses van ons heiligmaking werksaam is. Dat U ons die dag sal gee, die dag sal kom, wanneer ons met verheerlikte liggame voor U kan staan, omdat U ons U stempel van gelouterde goud op ons kan plaas, want U het ons gelouter. En ag Here, ons wil maar net bid dat ons net al meer en meer, en al dieper en dieper, en met 'n enkel fout van gedagte, ons lewens sal oorgee en oorlaat in U hand, dat U ons sal verander, om te wees soos wat U ons wil hê. Ons loof U daarvoor in Jesus naam. Amen.